just like Naas. Voel jy nie skaam as 'n ou heeltyd sulke goeie houe slaan nie? Dis maar net op kamera hoor. Kyk, Frik het altyd gesê, jy weet, toe hy proewe gespeel het, jy speel net voor die hoofpaviljoen. Die res neek jy net aan. Nou ek het by hom geleer, van 'n jong tyd af, wanneer die kamera op jou is, dan sorg jy dat jy iets goeds doen, daarna jaag jy net nonsens aan. Naas, natuurlik, ons het vol ride gehad, die food and beverage man, die vriendelike man, en ook vir Sakkie van Sail, die vriendelike course marshal. Ja, nee, kyk, Phil moet ek jou sê, ek support hom 100%. En net as gevolg van die rede, ek is nie eintlik 'n ou verhaal weghuis. Ek dink golf moet gespeel word binne 3.5 ure. Ek dink daar's hopeloos te veel vet ouens wat sit en eet, wat dit nie kan bekostig nie. En dan natuurlik, weet course marshal is nog meer belangriker. Want hierdie paar ouens wat so hier en daar so wat noem hulle dit snaps, nê? Ek sien nou hier's 'n paar ouens wat snaps van hulle karretjie af. so ver, ek moet sê, daai twee ouens, ek sal enige tyd met hulle op toer gaan. Wel, dankie dat jy